Goeiemôre almal. Dit is vandag Maandagoggend, dis die 2de Junie die jaar 2025. Dis 'n lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber en vanoggend gaan ons 'n bietjie gesels oor goeie mense. Was jy al ooit by 'n begrafnis? Die prediker het 'n slegte mens begrawe. Nog nooit nie. Ek was nog nooit by so 'n begrafnis nie. Almal is goeie mense, ons gaan almal hemel toe. Maar kom ons hoor wat sê die woord van God vanoggend vir ons. As bruid van God, wat moet ons doen om deel van die wegraping te wees en ons nie net goeie mense te wees nie? Want almal wat mos doodgaan, gaan hemel toe. Is dit waar of is daar iets wat ons moet doen om seker te maak dat ons dit wel gaan maak? Hoe moet ons reageer op God die Vader en Jesus se heiligheid? Ons moet die Here onse God verhef en aan sy voetbank aanbid, want hy is heilig. Dit staan in Psalm 99 vers 5. Ons moet elke las en elke sonde wat ons so maklik omring aflê. Dit staan in Hebreërs 12 vers 14. Ons moet ook besef dat God ons nie tot onreinheid geroep het nie, maar wel tot heiligmaking. 1 Tessalonisense 4 vers 7. Ons word geroep om ons liggame te stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Romeine 12 vers 1. Omrede hy wat ons geroep het heilig is, moet ons hele lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe staan, wees heilig, want ek is heilig. Dit staan in 1 Petrus 1 vers 15 en 16. Laat ons dus daarna streef om heilige lewens te lei, om altyd op te kyk na God die Vader, want deur sy Seun Jesus Christus bewys hy dat dit moontlik is om heilige lewens te lei. En as ons val, wat ons tog wel dikwels doen, laat ons dan die Here aanroep, wat ons deur die krag van die Heilige Gees sal vrymaak van die wet van die sonde. Dit is in Romeine 8 vers 2. Nou gister het ons een van ons lede aan die dood afgestaan. Die man was daar toe, het in mekaar gesak toe die diens verby is en hulle het ons laat weet en hospitaal toe gejaag. Maar toe ons daar kom, toe was dit reeds te laat. En ek wil net bid en vir hierdie man en almal vra vir my, het jy nog nie gehoor nie? En ja, dit was vir ons erg gewees en ek bid dat julle vir ons as warriors sal bid en ook vir die familie, sy vrou en sy kinders, almal wat hom geken het, sy vriende, en dat ons hulle net sal opdra aan die Here, sodat hy hulle net sal vertroos, want wie anders te kan vertroos as net die Here. Halleluja, kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons almal wil tog glo dat ons goeie mense is. Ons wil almal glo dat ons hemel toe gaan, die dag as ons ons oë hier toemaak en U kom haal U asemteug terug. Maar Here, help ons, lei ons, leer ons. Here, die enigste waarheid is in die woord van God opgeteken. Dit staan in geen ander boek opgeskryf nie, behalwe die Bybel. Here, U alleen kan ons lei en die woord vir ons oopbreek wanneer ons dit lees, sodat dit vir ons verstaanbaar kan wees. Here, ons wil U loof en prys en eer. Here, dankie dat U ons vashou, Here, in tye van nood. Dankie dat U met ons is. Ons wil U net loof en prys en eer en aan U al die ere bring. U is God en daar's niemand bo U nie. Halleluja. Heilig almal en seën almal is my gebed in Jesus naam. Amen en amen.